Goeiemôre. Ons gaan vandag begin met Daniël 7. Dit is die eerste van die 11de reeks wat ons doen hier oor Daniël. En vandag kom ons by die visioen wat Daniël gesien het. Die visioen van die vier diere. En vandag gaan ons seker net oor hierdie vier diere gesels kry, want daar's redelik baie om oor hierdie visioen van Daniël te sê. Eerstens, as ons die Bybel mooi bekyk, dan sal ons sien dat Daniël 7 nie direk op Daniël 6 volg, volgens die kronologie nie. Hierdie hoofstuk begin deur te verwys daarna dat Daniël hierdie gesig in die eerste jaar van koning Belsasar se regering gesien het. Maar in Daniël 5 het die skrif reeds teen die muur verskyn vir Belsasar en hy het gesterf. So hy het reeds in hoofstuk 5 gesterf en nou kom ons by 7 en 7 gaan dan oor die derde jaar van sy ryk. Dus moes Daniël 7 iewers tussen hoofstuk 4 en 5 geskryf word. Hierdie afwyking in die kronologiese volgorde bring mee dat die historiese gedeelte van Daniël, met ander woorde Daniël 1 tot 6, geskei kan word van die profetiese gedeelte wat dan Daniël 7 tot 12 is. Daniël het doelbewus die tyd van elkeen van sy visioene beskryf. Hierdie tye bevestig dan ook dat die boek in die 6de eeu voor Christus geskryf is. Hierdie eerste visioen het hy in die eerste jaar van die regering van Belsasar ontvang en die tweede visioen wat ons oor so 3 weke in Daniël 8 gaan bestudeer in die derde jaar. Jeremia se profesie dat die ballingskap 70 jaar lang sou duur, is in die eerste jaar van Darius se regering ontvang. Ons gaan daarvan lees in Daniël 9 vers 1 en 2. In daardie selfde jaar het Daniël sy derde visioen gehad, waarvan ons lees in Daniël 9. Dan is daar 'n vierde visioen wat Daniël gekry het, wat vir ons beskryf word in Daniël 10 tot 12. En dit het in die derde jaar van die regering van Kores plaasgevind. Met ander woorde, hy vertel elke keer duidelik vir ons wie is die koning en in die hoeveelste jaar van die regering van die betrokke koning is hierdie gesig dan gesien. Die visioen wat Daniël gesien het, begin met die vier winde van die hemel wat die see in beroering gebring het. Dit lees ons in vers 2. Dit word die Groot See genoem en dit dui vir ons daarop dat dit die Mediterreense See is waarvan gepraat word, nie die Galileese See of die Dooie See nie. Die winde word gesien as God se bemoeienis met die mens. Ons kry dikwels waar God dit so beskryf, kyk byvoorbeeld in die Psalms en ook in Jesaja. Daar is egter ook sekere kommentators wat dit sien as sataniese winde en hulle vergelyk dit dan met Openbaring 7 vers 1. Maar selfs al mag dit van Satan kom, dan word Satan ook mag deur God verleen. Ook regerings word deur God daar gestel. Kyk maar gerus weer na dit wat ons al reeds gedoen het in Daniël 1 tot 6. Daarom aanvaar ons hier dat hierdie wind van God kom en dat hierdie regerings daar gestel is om spesifieke doeleindes te bereik, dit wat God se wil was. Wat het Daniël gesien? Hy sien vier verskillende groot diere uit die see uit opklim. Die Jode het die see as geheimsinnig en gevaarlik beskou. En die see word dikwels ook gesien as 'n voorstelling van die heiden nasies. Kyk na al hierdie verwysings wat ek hier gee. Al hierdie koninkryke het ook uit heiden nasies voortgespruit. En hierdie nasies wat ek nou van praat, is dit wat ons gaan sien in die gesig, as ons hierdie gesig begin bestudeer. Die diere verskyn in die visioen in dieselfde volgorde as waarin hierdie koninkryke op mekaar gevolg het. So dit is nog wat ons gaan sien verder in hierdie betrokke hoofstuk. Hier regsbo is daar 'n
skets wat ek op internet gekry het van die diere wat hy sien, die leeu, die luiperd, die beer, ek noem die volgorde verkeerd, dit moet eintlik wees leeu, beer, luiperd, en dan die dier wat hy nie kon identifiseer wat se dier dit was nie. So die eerste dier wat uit die see uit opgekom het, was die leeu, en laat ons sommer dadelik sê, die leeu stel die Babyloniese Ryk voor, dan weet ons dadelik waarvan ons praat. So die eerste dier was soos 'n leeu, maar hierdie dier het die vlerke van 'n arend gehad. Die vlerke van 'n arend bring mee dat hierdie leeu vinnig beweeg het. Hierdie leeu stem ooreen met die hoof van goud wat in Nebukadneser se droom voorgekom het. Daarvan het ons in Daniël 2 geleer. Hierdie leeu verteenwoordig die Babyloniese Ryk wat magtig was. Dit verteenwoordig Nebukadneser se grootheid en waardigheid. Vergelyk gerus hierdie gedeelte met Jeremia 4 vers 7 en die ander verwysings wat daar is. Die vlerke van 'n arend dui op hoe vinnig die magte van Babylon hulle ryk uitgebrei het oor die wêreld. Ons lees van hierdie vinnige uitbreiding van die koninkryk ook in Jeremia, Klaagliedere, Esegiel en in Habakuk. Daniël bly na hierdie visioen kyk, tot die vlerke van hierdie leeu uitgeruk word. Die uitruk van die vlerke van die leeu impliseer dat die ryk begin afneem. Hy is nie meer so sterk as wat hy was nie. Hy is besig om gebied te verloor en hy neem nie meer nuwe gebiede oor nie. Die gedeeltes wat die Babyloniese Ryk op daardie tydstip reeds verloor het, was byvoorbeeld die Mede en Persiese Ryke. Die Ryk, dis nou die Babyloniese Ryk, was opgehef. Dit was met ander woorde meer as enige ander ryk op aarde. Maar met die verlies van die vlerke het dit agteruit begin gaan. Soos wat gebeur het onder die regerings van Evil-Merodach, Nergal-Sareser en Belsasar. Ons het reeds in die verlede oor hulle gepraat, ons gaan in die toekoms weer oor hierdie drie praat wat gevolg het na Nebukadneser. Dit is soos 'n mens wat op sy twee voete neergesit word. Dit vlieg nie meer soos 'n arend nie. En dan sien ons in vers 4, daar word 'n mensehart daaraan gegee. Nou is dit nie meer so dapper en vreesloos as wat die leeu sou gewees het nie. Die leiers begin in vrees lewe, soos Belsasar wat homself in die stad verskans en fees vier om die mag buite die poorte van Babylon te vergeet. Toe die stad ingeneem is, het die burgers hulle wapens neergelê en die Mediërs en Perse as hulle meesters erken. Vergelyk dit met die profesie soos opgeteken in Jeremia 51 vers 30. Net weer terug na Babylon toe. Babylon word die eerste keer vir ons in die Bybel beskryf in Genesis 11 vers 9. Daar word vir ons beskryf hoe die stad opgerig is, hoe die naamkomelinge Noag se kleinseuns en agterkleinseuns eintlik die wêreld begin inneem. Daar is egter verskeie profesieë rakende Babylon opgeteken en hier verwys ek net na 'n klompie daarvan, baie interessant om hierdie verwysings na te gaan. Die tweede dier wat Daniël dan sien is die beer, die Mede-Persiese Ryk. Dit vergelyk nou weer met die arms en bors wat van silwer was in Nebukadneser se droom. Kom ons kyk net vinnig. Nebukadneser het die beeld van 'n mens gesien met edelmetale wat die beeld vorm. Daniël sien dinge nou van God se kant af en Daniël sien sterk en gevaarlike diere wat hierdie dinge doen. So die mens sien homself amper in 'n verheerlikte vorm. Maar God sien die mens soos hy is, en vir God is die mens vergelykbaar met hierdie wrede diere wat hier beskryf word. So hierdie tweede dier het gelyk soos 'n beer, hy het ook uit die see opgekom.
en dit dui op een nieuwe rijk, die Mede-Persiese rijk wat volg op die Babyloniese rijk. Net soos wat die beer een wrede dier is, bestaan hierdie rijk uit wrede mense, en hulle het een laar vlak van beskawing gehandhaaf as die Chaldeërs. Hierdie rijk sou dus minder majestueus, minder beweeglik en minder glorierijk wees as die Babyloniese rijk. As ons weer die leeu en die beer met mekaar vergelyk, die beer beweeg stadiger, maar hy is meer doenloos. Dit laat my onmiddellik dink aan die oorlog wat daar tussen Rusland en Oekraïne heers op die oomblik. Rusland tree op soos die beer, stadig meer doenloos is die aanval. Dit is nie vinnig soos wat die leeu aangeval het, hy het sy prooi gevang en vernietig. Die verskil tussen die eienskappe van die leeu en die beer was beskrywend van die strategie wat hierdie rijke gevolg het. Die Mede-Persiese rijk was lomp en het sukses behaal deur van baie groot weermagte gebruik te maak en hulle dan teen die vyand te gebruik. In die geveg teen Griekeland het die leer van Xerxes uit bykans 2.5 miljoen man bestaan. Die beer stem ooreen met die bors en arms van silwer van Nebukadnezar se droombeeld. Die woorde in vers 5 dat die dier is aan die een kant opgerig, kan beteken dat het langs die leeu wat vernietig is staan, of dat die een deel van die dier dit self begin verhef het bo die ander. En as ons Daniël 8 vers 20 lees, dan sien ons dat dit die geval is. Die deel wat homself verhef het is Persië, met Kores wat hierdie rijk begin het. Die dier het drie ribbes in sy bek, en dit dui op die drie dele van die wêreld wat hulle verower het, namelijk in die weste het hulle Babylon verower, in die noorde het hulle Lydia verower, en in die suide het hulle Egypte verower. Hierdie drie dele is verbruisel, soos wat die ribbe in die bek van die beer vermorsel word. Gewoonlik word die beer as ondergeskik aan die leeu beskou. Lees 'n bietjie die woorde in 1 Samuel 17 vers 34 of Hosea 13 vers 8, Amos 5 vers 19, om te sien dat die Bybel die leeu as die beer as ondergeskik aan die leeu beskou het. Vers 5 eindig dan met die woorde dat die beer baie vleis moet eet. Dit word vertolk dat het Godse wil en voorsienigheid was om Kores, dus die Mede en Perse, die drang te laat ontstaan in hulle om verskeie volke waaronder die Babyloniërs te beveg en hulle rykdom te versamel. Dit is ook vir ons geprofeteer in Jesaja 13 verse 3 tot 5. Die derde dier wat uit hierdie see opkom is die luiperd, en dit stel vir ons die Griekse of Hellenistiese of Persiese ryk voor. Die derde dier was soos 'n luiperd met vier vlerke van 'n voël op sy rug. Van al die diere in hierdie visioen is die luiperd die beweeglikste en die grasieuse. En nou het hy nog hierdie vier vlerke ook, wat wys hoe vinnig hy optree. Maar hierdie dier het ook vier koppe gehad, en hy het die mag gehad om te heers. Die ryk van die Mediërs en Perse is vernietig deur Alexander die Grote, die koning van Macedonië. Die Griekse magte met hulle koperskulde toon 'n verband met die lendemate van Nebukadnezar se beeld waar die lendene van koper was. So kom die Griekse ryk tot stand. Dit begin baie kleiner as die Babyloniese ryk. Luiperd is immers kleiner as die leeu, maar dis slinkser en vinniger. Vergelyk met Jeremia 5 vers 6 en Hosea 13 vers 7, ook Habakuk 1 vers 8. Vier vlerke op die rug van hierdie dier beklemtoon die beeld van spoed en beweeglikheid. Alexander die Grote was 'n impulsiewe, haastige persoon.
Hy het 'n hele aantal wyse raadgewers gehad. Die kombinasie tussen sy geaardheid en die raad van sy wyses het gemaak dat hy sy optrede soos 'n luiperd se kolle was. Daar was geen konstante optrede nie. Hy was genadeloos en soos die vier vlerke aantoon vinnig om nasies tot oorgawe te dwing. Hy verower 'n groot gedeelte van Europa, Egypte, die hele Asie tot by Indië binne 'n periode van 10 jaar. Van die raadgevers wat hy gehad het, was mense wat ook vir sy pa, koning Philip, van raad voorsien het. Die vier koppe van die dier dui op die verdeling van die Griekse Ryk na Alexander se dood. Die land is verdeel onder sy generaals en hulle het teen mekaar oorlog gemaak tot daar basies net vier oorgebly het. Dit was Ptolemeus wat oor Egypte geheers het, Kassander wat oor Macedonië geheers het, en hierdie Kassander het by sy pa Antipater oorgeneem en was een van die raadgevers van Alexander die Grote. Nog een van hierdie generaals was Seleukus wat die gebied wat ons tans as Sirië ken eintlik beheer het, en dan het Lysimachus oor Asië geheers. Lysimachus het die ryk oorgeneem by Antigomus wat weer 'n raadgewer van Alexander se pa Philip was. Die mag om te regeer is aan die Griekse ryk deur God gegee. Dit is menslik onmoontlik om binne 'n paar jaar met 'n leer van slegs 30.000 'n weermag van 600.000 te verslaan en die hele gebied onder jou beheer te hou. Soos ek reeds genoem het, hy het tot by Indië geheers en het selfs aanvalle in Indië geloods en daar ook gebiede oorgeneem. So hier het ons dan die derde koninkryk wat vir ons voorspel word deur Daniël. Dit bring ons by die vierde en die laaste koninkryk, die verskriklike dier. Na die drie diere verskyn 'n vierde dier wat baie sterk, vreeslik en skrikwekkend was. Ons vind al hierdie eienskappe in die Romeinse Ryk. Hier dink ons onder meer aan hulle wreedheid wat hulle gehad het teenoor die Christene. Rome se eerste stap om die wêreld te oorheers was die besetting van Sicilië in 241 voor Christus. Spanje word hulle volgende slagoffer, gevolg deur Karthago in 202 voor Christus. Rome het noord van Italië uitgebrei en daarna oos gedraai. Sodoende het hulle Macedonië, Griekeland en Klein-Asië verower. Pompeius het die Seleukide ryk vernietig en Jerusalem in 63 voor Christus ingeneem. Hulle vernietig die tempel in 70 na Christus en hulle vernietig die Joodse nasie se bestaan in Israel in 135 na Christus na die Bar Kokhba opstand. Toe is die Jode wêreldwyd verstrooi. Al hierdie gedeelte in die geskiedenis word in van die volgende hoofstukke van Daniël behandel en dan gaan ons in meer detail daarna kyk. Tydens die Griekse veldtogte het Rome Tydens hulle veldtog het die Romeinse Ryk onder meer Frankryk, België, Switserland, die suidelike gedeelte van Brittanje en die westelike gedeelte van Duitsland verower. Hierdie ryk het sy hoogtepunt bereik in die 2de eeuw na Christus en het in die 3de eeuw begin agteruitgaan. Die laaste Byzantynse keiser is vermoor toe Mohammed II Konstantinopel verower het. Die westelike gedeelte van die Romeinse Ryk het geleidelik verswak deur vermenging met die gotiese stamme wat uit die noorde in die gebied ingeëmigreer het. Die dier het groot tande gehad. En dit kan vergelyk word met Nebukadneser se beeld van die bene en voete van yster. Hierdie dier het verslind, vermorsel en met sy pote vertrap. Die ystertande dui op die vreesaanjaande wyse
waarop die Romeinse generaals hulle take verrig het. Dink maar net aan Julius Caesar, Scipio, Pompey en andere. Hulle het nasies verslind en koninkryke vermorsel en almal onder hulle regering gestel. Hierdie vierde koninkryk was heeltemal anders as enige van die ander diere. Hulle oorsprong, hulle taal, hulle wette, die gebruike en selfs die regeringsvorm was anders as enige van die vorige koninkryke en daar was nie 'n dier waarmee dit vergelyk kon word nie. Dit is waarom Daniël 'n vreemde dier sien wat hy glad nie kan identifiseer nie. Tog het hierdie vreesaanjaande dier die slegste kenmerke van elkeen van die vorige ryke bevat: wrede onderdrukking en tirannie. Johannes beskryf hierdie dier as soortgelyk aan 'n luiperd met die pote van 'n beer en die mond van 'n leeu. In Openbaring 13 vers 2 vind ons hierdie beskrywing. En nou kom ons by 'n baie interessante gedeelte. Hierdie gedeelte is dat hierdie dier 10 horings gehad het. En dit stem ooreen met die 10 tone wat Nebukadneser in sy gesig gesien het. Horings dui in die Bybel en in profesieë vir ons op koninkryke en verskeie voorstelle van watter lande betrokke kon wees is reeds genoem. Maar hierdie koninkryk, hierdie profesie, gaan eers in die eindtyd vervul word. Ons lees byvoorbeeld dat 3 van die horings tot niet sal gaan as daar 'n klein horingkie opkom en die klein horingkie gaan groei en groter word en uiteindelik oorneem. Dit is die antichrist wat gaan kom. Die antichrist gaan 3 van die koninkryke vernietig in sy veldtog om heerskappy oor te neem. Dus kan ons nie op hierdie stadium al sê watter lande betrokke is nie. Dit is eers iets wat aan die einde geopenbaar gaan word. Terwyl Daniël nog die horings bestudeer, het daar 'n klein horingkie tussen hulle uitgekom en 3 van die vorige horings ontwortel. Dit staan voor ons in vers 8. En wat baie interessant is, is dat hierdie feit glad nie in Nebukadneser se visioen voorgekom het nie. Daar was nie 'n ekwivalente geval nie. Kennis van die horingkie, ek het nou reeds vir u genoem, dit gaan die antichrist wees, is noodsaaklik vir die Joodse nasie, omdat hulle ernstig deur hom vervolg sal word. Die Babiloniërs sou uitgeroei wees. Hulle koninkryk sou tot niet gegaan het. So die antichrist het nie betrekking op hulle nie. So hierdie gedeelte is heel moontlik by Daniël se visioen bygevoeg om sy eie volk te vertel van wat gaan gebeur. So terug na hierdie klein horingkie wat uitgekom het en 3 van die vorige horings ontwortel het, dit toon dat hierdie 10 koninkryke 'n nuwe koninkryk gaan vorm en in die proses sal 3 van die 10 tot niet gaan. Hierdie nuwe horingkie het egter oë soos 'n mens en 'n mond waarmee hy praat. En hierdie eienskappe dui vir ons daarop dat die koning die belangrikste gedeelte is. Hy is belangriker as sy koninkryk. Alles dui vir ons hierop dat hier van die antichrist gepraat word. Lees 'n bietjie weer 2 Tessalonisense 2 vers 8 en vergelyk dit ook met Openbaring 13 vers 5 en Openbaring 17 vers 12. Ons gaan volgende keer kyk in meer detail. Daniël het gevra wat beteken hierdie droom tog. So nou het ons net gesels oor die diere wat hy sien. Anders gaan dit 'n baie lang bydra wees. Volgende keer gaan ons dan kyk na God se verklaring wat hy ook aan Daniël gee van wat sy droom impliseer en waarop dit als gaan afstuur. Ons sien dus in Daniël 7 dat dinge weer verander, dat daar vir ons herhaling gegee word van dit wat Nebukadneser reeds gesien het. Maar hierdie keer word dit uit God se oogpunt gegee. En hierdie is belangrik. Hoekom herhaal God hierdie gesig?
Hoekom laat hy eers 'n heidense koning dit sien en daarna sy profeet? Sy profeet waarvan hy gesê het dat dit 'n geliefde man is. Dit wys vir ons dat God dit as uiters belangrik geag het dat ons moet weet wat hier aangaan. En daarom van nou tot in hoofstuk 12 gaan ek baie klem lê op hierdie visioene wat gesien is, maar ook op die uitleg en hoe hierdie uitleg ons raak. Wat se effek het dit op ons lewens wat jy nou hier aan die vooraand van die eindtyd leef? En ek hoop dat jy saam met my deur hierdie reeks sal gaan, want ons het hierdie inligting nodig om ook te sien hoe hierdie hele legkaart besig is om in plek te val. Slegs enkele stukke moet nog bygevoeg word voor die einde dan daar is. Hemelse Vader, in hierdie oggend dank ons U weer eens vir die wyse waarop U vir ons profesieë gegee het, vir die wyse waarop U van Gods manne gebruik gemaak het om hierdie profesieë vir ons neer te pen. Dankie ook dat U aan hulle die uitleg gegee het van wat hierdie profesieë beteken. En dankie dat hulle hierdie uitleg vir ons aangeteken het. Here, ons sien hierdie dinge gebeur. Ons wil in hierdie reeks verder gaan en ons wil kyk wat U als geprofeteer het. Here, gee aan elkeen van ons die insig dat ons sal verstaan waaroor dit gaan. En Here, veral dat ons gereed sal maak om U te kan ontmoet. U het hierdie dinge beklemtoon, want dit was vir U belangrik. En daarom moet dit vir ons ook belangrik wees. Ek vra U dan om met elkeen te wees wat na hierdie reeks luister. Open U nie net ons harte nie, maar ook ons verstand dat ons sal verstaan. En Here, gee dan ook dat ons ons harte sal deursoek, dat ons harte voor U sal ontbloot, dat ons lewens met U sal regmaak, dat ons gereed sal wees om U te ontmoet. Ek vra dit in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus. Amen.